Broers en susters, laat my toe om namens ons leierskap van die kerk en hiervan uit die sentrale kantoor u almal 'n geseënde Paasfees toe te wens. Ons bede en vertroue is dat God u besonder sal seën in u stilte en u soeke na Jesus Christus. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, ons dank U dat ons ook as kerk deel kan neem in die herdenkingsvieringe van U kruisiging. Ons dank U dat U opnuut vir ons hierdeur kan lei tot by 'n plek waar ons bewus kan word die plek van die kruis, van die prys wat U betaal het ter wille van ons lewens en om ons te verseker van 'n lewe in oorvloed. Ons bid dat U die kerk besonder sal seën, elke gelowige wat hom of haar buig in die teenwoordigheid. Mag ons U seën en die liefde ervaar. Seën ook nou die bediening van die kosbare woord. Amen. Liewe luisteraar, ek deel vanoggend met U uit Matteus 27. En ek gaan net vir U lees die 54ste versie se laaste gedeelte. Ons teks word geneem of preek word geneem uit vers 32 tot en met vers 54. Die laaste gedeelte: waarlik, hy is die seun van God. Ons praat in ons kerk in die lydensweek en ook hier op Goeie Vrydag rondom die tema, die kruis transformeer tot oorwinning en verlossing. Liewe luisteraar, feesvierende kerk, broers en susters, ons ervaar by ons huis 'n probleem met muise. En daarom het ek op die sosiale media gaan soek na 'n moontlike oplossing vir so 'n probleem. Ek kom af op 'n artikel waar iemand wys hoe om 'n muistrap te maak. Terwyl ek daarna kyk, besef ek die rol van die kruis is eintlik ook soos die van 'n muistrap. Die trap is 'n 5 liter emmer met 'n verseelde deksel met 'n 40 mm PVC elbow, soos wat die bouers dit sou noem. Op die deksel gemonteer met 'n ketting verbind aan die vloer en die top van die emmer. Die muis beweeg op met die ketting binne in die PVC elbow en hy val dus dan binne in die emmer. Liewe luisteraar, ons moet deur die kruis ook so ingeneem of ingebring word in die koninkryk van God. Die muis hardloop vrylik rond, maar die trap verseker, net soos die kruis, dat die dwalende siel ingebring kan word in die koninkryk van God. Paasfees is dus vir die Christen gelowige wel 'n herdenking, 'n anniversary. 'n Herdenking of 'n anniversary is mos 'n spesifieke onvergeetlike gebeurtenis wat eie is in 'n mens se lewe wat jy jaarliks herdenk of vier uit waardering vir dit wat met jou gebeur het. So behoort die kruis, liewe luisteraar, die verlossingsplan vir elke gelowige eie wees. En moet daarin deur liefde herdenk en gevier word. We remembered the crucifixion as a special moment
where the holy blood of Jesus Christ transformed and reconciled humanity. Liewe luisteraar, so herinner Paasfees ons aan Jesus se reis na Golgotha. Sy laaste aardse oomblikke was moeilik, was vol van verwerping en vernedering, mishandeling, vol van bespotting en minagting. Die wêreld is donker, boos en wreed, maar die argitektuur van transformasie en oorwinning en verlossing kom tot sy reg binne hierdie proses van seer en pyn. Die kruis is besig om 'n muistrep vir die wêreld te word. 'n Trep vir transformasie en oorwinning en verlossing vir almal wat dalk nog los in die wêreld rondloop. Liewe luisteraar, laat my toe om deur die kruistog vir u deur die kruistog te neem na die oomblik van oorwinning en verlossing. Broers en susters, die kerk moet weet om die kruisiging my eie te maak, om die oorwinning te smag en te ervaar, om die verlossing te geniet, moet ek 'n Josef van Arimatea wees, 'n houtdraer van die kruis. In die oomblik van kastyding, in die oomblik van 'n strawwe roete, het Jesus se menslikheid dalk geknak. Maar God rig 'n Josef van Arimatea op as 'n helper. Hy kom tot Jesus se hulp. En die rede was omdat hy langs die kruisweg was. Liewe luisteraar, die kerk is die instrument wat moet help dat die kruisiging nie verlore moet gaan nie, dat die kruisiging tot sy reg moet kom. Daarom moet u weet, ons moet langs die weg wees om die oorwinning en die verlossing te geniet en om te verseker dat die boodskap van die kruis nie vir die wêreld verlore sal raak nie. Ons is dus die hulpmiddel tot die kruisigingsboodskap. Liewe luisteraar, die kruisweg van en na oorwinning het natuurlik gepaard gegaan met pyn. Die omstanders merk dat Jesus geweldige pyn ervaar en hulle reken dat daar iets gedoen moet word of dat hy iets nodig het vir hierdie pyn. Hulle maak 'n mengsel van gal en asyn. Hy wou dit nie drink nie. Hierdie pyn was nie net fisies, liewe luisteraar, maar Jesus ervaar ook 'n diep geestelike pyn vir die verlorenheid en die onkundigheid van die mens. Hy laat nie sy pyn onbewustelik maak deur hierdie gal en asyn nie. Want 'n onbewustelike pyn kan nie oorwinning en verlossing gee nie. As jy vandag seer dra in die lewe, as jy dalk in die lewe seer gekry het, kom verseker ek u dat daar deur die pyn op hierdie weg wag daar ook 'n oorwinning. Liewe luisteraar, op die kruisweg word die aardse bespotting wat geseëvier het vernietig deur 'n berouvolle hart. In ons teksgedeelte
is dit duidelijk, lieve luisteraar, dat die twee moordenaars wat saam met hom gekruisig is, onder hulle eie oordeel van pijn en seer verkeer. Maar hulle maak van Jezus' gesag, van Jezus' autoriteit, een bespotting. In hulle misdadige optredes of in hulle misdadige levensreis het hulle hom nie geken of dan nooit gesoek nie. Maar in die oomblik van hulle nood soek hulle op 'n dwaase wyse na sy bevryding en na sy hulp. Liewe luisteraar, liewe broer en suster, die mens beoefen sondige dade en dan dikwels traag om in berou die Here te soek. En wanneer die Here sy roede op hulle lewens neerlê, dan maak hulle van hom 'n bespotting. Hulle soek in hom 'n tipe van 'n sosiale bevryding, om dalk net vry gespreek te word van sy ongeregtigheid of sy ongeredde lewe. Liewe broer en suster, toe die een moordenaar ontdek, 'n ongeredde bevryding is nutteloos, toe roep hy uit in 'n berouvolle hart, Here, dink aan my as jy vandag in die paradys ingaan. Ek wil jy vra, liewe luisteraar, moenie jou lewe en doen dinge wil verander nie. Moenie 'n goeie lewe belei nie. Verander jou hart, gee jou hart vir Jesus en jou plek word in sy koninkryk verseker. Liewe luisteraar, die kruis is 'n plek ook vir geestelike kleding. By geleentheid vra Jesus, toe hy by die feesmaal aankom, vriend, hoe het jy ingekom sonder 'n feeskleed? Liewe luisteraar, daar was 'n tradisie dat leiers uitgeken was of hulle status bekend geword het as gevolg van die kleed of kledingstuk wat hulle gedra het. Die Romeinse soldate het daarom gereken om 'n stuk van hierdie kleed van Jesus te kry, dan kan hulle 'n status mag toeken. Of aan die ander kant, dat het die koningskap van Jesus Christus vir ewig kan vernietig, as hulle dalk sy kleed kan vernietig. Maar hulle kon dit nie verdeel, hulle kon nie sy koningskap vernietig nie. Liewe luisteraar, die stukke kleed kan dalk voor die kruisiging 'n status gewaarborg het, of 'n vernietiging gewaarborg het. Maar nou word jou hemelse status verseker hier by die kruisiging deur die kleed van Jesus Christus se bloed. As u vandag die kleed van ewige status wil dra, moet u gewas wees in die bloed van Jesus Christus. Die kruis, liewe luisteraar, transformeer ook duisternis in lig. Daar was 'n oomblik van duisternis. Hierdie duisternis kan simboliseer dat die heersende sonde nog steeds bestaan en geheers het. Maar toe die lig die duisternis oorweldig, toe verseker die kruisiging van Jesus Christus die bloed as die ewige lig vir die wêreld. As u lewe vandag
vorm van donker kolle bestaan, as die lewe donker kolle of oomblikke beleef, as die lewe vandag van 'n opkomende of 'n verbygaande donkerte beleef en ervaar, nooi ek u om te kom buig by die kruis voor Jesus Christus en die lig van sy bloed sal u lewe vir ewig verlig. Ek sluit af. Die kruis laat die voorhangsel van die tempel middeldeur skeer, die kruisiging. Liewe luisteraar, hierdie voorhangsel het die heilige deel van die tempel geskei van die binnenhof. In die binnenhof het die gewone aanbidder ingekom of vergader. Die gewone aanbidder kon net kom tot in die binnenhof van die tempel. Dis alleen die priester en die hoëpriesters wat in die heilige en die allerheiligste dele van die tempel kon ingaan. Die kruisdood van Jesus Christus breek dus die deurgang oop na die allerheiligste riem van God se teenwoordigheid. Liewe luisteraar, die bloed van Jesus Christus het vir die mens die poort na God se heerlikheid geword en die heiligdom oopgebreek vir elke gelowige. As u gewas is in die bloed van Jesus Christus, het u die ewige lewe. Want toe die voorhangsel middeldeur skeer, gee Jesus Christus ook sy gees oor in die hande van God. Liewe kerk van Christus, liewe Paasfees vierende gemeente, die meistryd, die simboliek vir die kruis, is opgerig. Ons moet opklim teen die helling van die kruis, die bloed van Jesus Christus. En as ons daar deur gaan, deur die kruisiging, deur die lyding, deur die seer en die pyn en die verwerping, verseker ek u, sal ons inval binne in die koninkryk van God, die ewige heerlikheid van God. Ons deel as mens moet wees, ons visie, ons soeke moet wees die ewige lewe. Kry dus en maak seker dat die hierdie Paasfees die bloedmerk van Christus kry en u oorwinning in Christus sal ewig heerlik wees. Amen. Vader, ons dankie vir u woord. Ons dankie dat u opnuut ons hierdie Paasfees oproep deur die woord tot toewyding en soeke na die bloedmerk van Jesus Christus. Seën die kerk. Seën Paasfees 2022 en word in ons feesvieringe verheerlik deur Jesus Christus ons Here. Amen.